Goeiemôre julle. Ek wil sommer net vanoggend bietjie met julle iets deel. Ek sit sommer hier lekker buite en ek luister na die voeltjies. En toe lees ek vanoggend ook hierdie Matteus 10 en ek wil dit saam met julle lees en deel. Matteus 10 vanaf vers 29 en dit lees die volgende. Dit sê: "Is twee mossies nie vir 'n sent te koop nie, en tog sal nie een van hulle op die grond val sonder die wil van julle Vader nie. Van julle is selfs die hare op julle kop almal getel. Moet dan nie bang wees nie. Julle is meer werd as baie mossies." En so belangrik vandag wil die Here eintlik vir ons kom sê hoe belangrik ons vir hom is. Nou in Lukas 12 vers 6 wil ek ook lees en dit sê: "Word vyf mossies nie vir 2 sent verkoop nie, tog word nie een van hulle deur God vergeet nie." En so wat Jesus hier eintlik wil kom deurbring, is dat mossies eintlik baie goedkoop was in daai tyd. Wanneer ons dit sou oorsit vandag in rand, sou jy nou twee mossies kon koop vir R30, min of meer tussen 20 en R30, of vyf mossies vir R60. So hulle gooi sommer 'n ekstra enetjie daarby en dit is eintlik om te wys hoe min werd mossies was. Hulle markwaarde was regtig nie groot nie. En so is dit belangrik dat God kom sê eintlik, luister, hierdie mossies wat vir mense en op markverband nie baie werd was nie, vergeet ek nie. Ek dink aan hulle. Hulle is vir my werd, hulle is vir my belangrik. En so wil die Here eintlik vir ons deur hierdie stukke kom sê vandag dat, luister, maak nie saak wat die wêreld vir jou sê nie. Maak nie saak daar buite wat markverband vir jou kom sê om te sê maar jy moet so lyk of dit doen voordat jy iets werd is vir hulle nie, of voordat jy waarde het nie. Nee, Jesus kom sê, luister, jy is vir my belangrik. Ek vergeet jou nie. Ek ken elke haar op jou kop. So is dit getel deur my. Dit is hoe belangrik jy vir God is. En so mag jy vandag weet dat ten spyte van wat ander al vir jou gesê het, ten spyte wat ander van jou dink, ten spyte dalk hoe jy oor jouself voel, weet vandag jy is baie belangrik vir Jesus. Hy gee om oor jou, hy ken jou en hy is by jou en hy sal ook voorsien. Dit laat my weer eens dink net aan hoe hy ook gesê het dat, luister, kyk na die voëls en kyk hoe sorg ek vir hulle. En vanoggend terwyl ek hier buite sit in hierdie koeligheid en ek hoor die voëls, besef vandag, net soos hulle belangrik is vir Jesus, hoeveel te meer nie jy as mens nie. En so mag jy 'n geseënde dag hê, mag jy vandag ingaan om te weet hoe baie werd jy vir God is. Blessings vir julle.